Steve, ons wil dan vir ou Dricus die plesie. Ons wil dan vir hom net sê, voorspoed vir sy geveg wat nou die 20ste in Amerika in die Saterdag aand gaan plaasvind. 'N Woord of twee van jou kant af. Ja, van my kant af ook asseblief. Luister, ons is nie lief vir Amerikaners op die oomblik, so geen gas. As jy my video laasens wil uitsaai, sal ek bly wees as jy myne kan gebruik na die geveg. So ek wil vir jou sê baie geluk met jou oorwinning. Jammer het ons so vinnig plat geslaan. Ons wou langer gekyk het, maar jy het hom verwoes. Well done. Dan sê dis is my selfvertroue. Ou Dricus, dis wie jy noem selfvertroue. Korrek. En ek sien nou 'n onderhoud wat hy gevoer het met 'n YouTube kanaal en in die kanaal meng hulle die voortrekker monument beeldmateriaal in en ek sê wow, hierdie ou is dit is 'n ambassadeur. Natuurlik vir jou land ook maar vir jou mense, jou volk. Ons is 'n volk wat ons sterre dringend nodig het, soos ons springbokke, net om ons geestelik 'n bietjie op te lig. En hier kom jy en ek weet jy gaan dit doen kollektief vir die hele land, maar spesifiek vir ons mense wat baie lief is vir. En wat is sy bynaam? Stillknocks. Stillknocks. Want hy skop nie net nie. Hy zap. Sterkte vir jou en mater. Al hoe mooi is, dankie. Ons kyk, dankie. Ek kyk by jou met 'n bier. Dankie. Dit was lekker. Dankie die beste vir jou.